Welkom by Stywe Lyne met J&J. Let's go fishing, y'all! Jay, is jy gereed? Vir wat? Vir hierdie naweek se visvang naweek by Mianzi Estate in Oranjeville 4 tot 6 September. Dis reg. Ek het klaar gepak. Slag. Dis oor 3 weke ou. Ek hou nie van jaag nie, JP. Goed, in elk geval, hierdie naweek is vir die hele gesin. Ouma, oupa, boetie, sussie, almal. Wat van skoonfamilie? Selfs jou skoonfamilie Jay. Daar gaan hoop pret wees, lekker pryse en lekker visvang. Wag. Pryse? Ja, pryse. Wat se pryse? Dis eintlik hoekom ons hierdie video doen. Om mense te vra of hulle vir ons dalk 'n borg of twee kan hê. Lekker visstok, hoekie. Jy weet, iets om uit te deel. Ah, so hierdie video is eintlik 'n subtiele bedel video Nee, dis 'n uitnodiging, met 'n bankrekening gevoel. Jay. Ek vra net. En natuurlik, een van die groot hoogtepunte van die naweek. Die visvang. Eintlik, jy moet daar sê die visvang naweek. O, okay. Ons gaan dit doen. En natuurlik, een van die groot hoogtepunte van die naweek, die visvang naweek. En natuurlik een van die groot hoogtepunte van die naweek, Die visvang naweek. nee, Nou wat dan? die Springbokke speel teen die All Blacks op die big screen. Nou praat jy my taal. Sou jy gaan sit hou? Ons net gelukkig. JP. Kan ons braai? JJ, ons probeer mense uitnooi. Kan julle braai? Ag nee man, Ek wil net weet watter tipe mense ek mee werk. luister, die hele naweek kan almal ontspan, saam kuier, visvang, rugby kyk, lekker tyd saam familie en vriende en net lekker rustig wees, my ou. Maar wat as jy nie kan visvang? Dan kom jy nog steeds. As jy nie van rugby hou nie? Kom jy nog steeds. As jy nie van mense hou nie? Dan gaan vang jy vis bietjie verder, daar aan die ander kant van die dam. Ja, perfek. Ons het dan iets vir almal. So oories, ons nooi julle graag uit by Mianzi Estate 4 tot 6 September vir ons visvang naweek. En as jy of jou besigheid dalk 'n borgskap kan bydra, Sal ons dit opreg waardeer. en ek sal persoonlik seker maak jou naam Moenie word beloftes maak wat jy nie kan hou nie. opreg waardeer. Baie beter. Net een laaste ding. Wat? Wie bring die aas? Jy. Ek het geweet ek moes vroeër begin pak het. JP, watter aas? Wurms, mielies? Hy is die dowe ou. Hy kommunikeer nie. Ek wil sien wat uit hierdie video uit. Okay.